Hallo en welkom weer hier bij ons Herdenkingtijd saam, waar ons bezig is om te kijken naar een geestvervulde volgeling van Jesus. Hoe lijkt zo'n persoon en wat is die bewijzen dat die Heilige Geest binnen jou leeft? Nou, ons is bezig om te kijken naar die vrucht van die Geest, wat ons in Galasiërs 5 kyk. Ons vat hierdie week vreugde en kom ons kijken wat sê vandaagse skrif voor ons. Filippense 4 vers 4. Wees altijd blij, omdat jylle weet dat jylle aan die Here behoort. Ek sê dit weer, wees blij. Nou, het jy al ooit een beetje teruggesit en gedink, wat betekent het nou regtig dat ek aan God behoort? Jy het al seker iewers in een kerk, een klein groep of iewers in die skrif gehoor dat jy is een kind van God. Maar wat betekent hierdie nou regtig vir ons? Dat het amper half net soos nog een cliché geword om dit te sê of dit te hoor. Maar hier is wat het voor mij en jou betekent. En dis wat vandaagse skrif ook betekent. Dat ons kan vreugde vind in die wete dat ons behoort aan God. Jy sien, ons is kinders van God, ons is deel van Godse familie, ons is deel van homself en ons identiteit word gevestig deur God. En daarom kan ons dan die binnen begin bly wees, want die opinies of dit wat mense oor ons sê of oor die wereld oor ons sê, dit maak nie meer saak nie. Want net God sê, jy is sy kind, God sê, jy is goed genoeg, God sê, jy is die moeite waard. En daarom kom hier die vreugde dan hier binnen op. Daarom kan ons dan Filippense 4 vers 4 sê, dat ons kan blij wees, want ons behoort aan Jesus. Ons behoort aan God. Ons is net syne. So dalk sit jy vandag en jy luister na die stemme van die wereld, na mense in jou leven, dalk na die opinies van jou collega's, en hulle sê dalk vir jou, jy is nie goed genoeg. Jy voel dalk nie goed genoeg nie. Maar jy kan vandag blij wees. Jy kan vreugde vind in die wete, dat jy behoort aan God. Kom ons maak hierdie vandag ook ons gebed saam. Here Jesus, so baie dankie, net vir hierdie wete, dat ons behoort aan U. Dankie Here, dat ons kan onsself vestig in U, en daarom kan ons bly wees. Here, want die stemme van die wereld kan soms sulke verskriklike dinge sê. Het kan ons afbreek, Here, het kan ons in verkeerde rigtings instuur. Maar Vader, ek bid, mag ons vandag net hierdie wete weer kry in ons hart en ons gees, dat ons is U kinders, ons behoort net aan U, en daarom, Here, kan ons dan vol vreugde loop en wees, want ons is die kinders. Here, dankie daarvoor. Ek bid vir elkeen wat hierdie bemoediging nodig het vandag, vir elkeen wat sukkel met hierdie, Here, Heilige Gees, mag jy dit net kom wakker maak in hulle harte, en dat hulle vandag sal loop, hulle kop hoog hou, en weet, hulle is die kind. In Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag geluister het, mag jy 'n wonderlike dag verder geniet.